Woensdag 4 Augustus 2021. Die genade van genot, ook van klein dinge. Mense wat genade ontvang het om Godse skepping te geniet, leer ook om die gaves van die skepping in een ander licht te sien. Hulle kan die dinge wat bedoel is om die lewe aangenaam te maak, voluit geniet. Dinge soos eet en drink, rykdom en besittings, werk en spel, die huwelik en die seksuele. Dis immers gawes van God en kan, moet, volgens sy bedoeling geniet word. Christene is dikwels te geestelik, te onaards. Hulle dink dat die bedoeling van die evangelie is om ons los te maak van hierdie aarde en ons gereed te kry vir die hemel. Soms word hierdie gedagtegang so ontwikkel dat Christene aangemoedig word om allerlei aardse dinge te vermy of nie te geniet nie. Iets hiervan hoor ons in Paulus' brief aan die Kolossense wanneer hy die volgende skrywe. Waarom gehoorsaam julle allerhande voorskrifte soos hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy jou mond nie sit nie, daaraan mag jy nie raak nie? Dit gaan alles oor dinge wat bedoel is om gebruik te word en te vergaan. En dit is maar net gebooie en leerstellings van mense. Hierdie leerstellings het wel een skyn van wysheid met hulle selfgemaakte godsdienst, danige nederigheid en streng beheersing van die liggaam, maar dit het geen bewaarde vir die beteeling van die sondige drifte nie. Natuurlik moet ons nie deel van die sondige wereld wees en die gevaar bestaan altyd dat ons te verknog kan raak aan die gawes van God in plaas van die God van die gawes. Ons moet deurlopend bewus bly dat ons van die gawes afgode kan maak en afgode bederf die genot aan God. Toch moet voorafgaande gevare ons nie daarvan weerhou om waarlik mense van God te wees nie, mense van vlees en bloed, mense wat kan speel en werk, wat kan lach en huil. Prediker 5 vers 17 tot 19 stel dit soos volg: Ek het ook iets gesien wat goed is. Dit is aangenaam om te eet en te drink en die lewe te geniet onder al die geswoeg op die wêreld. Dit kom 'n mens toe vir die hele leeftyd wat God hom of haar skenk. God gee aan 'n mens rykdom en besittings en laat hom of haar dit geniet. God laat die mens sy deel ontvang en sy werk met vreugde doen. Dit is 'n gawe van God. So 'n mens dink skaars na oor wat in sy lewe gebeur. So vol is hy of sy van die blydskap wat God gee. Ons gebed: Dankie Here vir die gawes wat U gegee het aan ons om te geniet. Bewaar ons asseblief daarvan dat die gawes vir ons belangriker raak as die gewer. Amen.